Kombuis word met trots geborg deur Van Loferen Wyne. Meer as 35 jaar al 'n trots Suid-Afrikaanse gunsteling. Môre julle, ek is Chef Suzan van Steyn's Culinary School. So Anke nog in Namibië, so nou het sy my alleen gelaat vandag. So ek gaan my heel bes probeer. Vandag maak ek vir julle 'n dis wat uit my kinderdae uitkom en ons het altyd Paasnaweek gemaak as ons weggegaan het vir padkos en sommer net langs die swembad vir lekker dinge. So dit is hierdie koekies wat ons ken. Ek kan probeer dink wat sy naam, maar ek weet nie wat sy naam nie. So as jy my dalk nou op Facebook kan sê, maar dit is 'n kors met 'n konfyt en dan krummels bo-oor. So die konfyt wat ek gaan maak vandag, gaan ek van pruime maak. So dit gaan nie uit 'n blikkie uitkom nie. Hierdie pruime se naam is 'n beetpruim. Hy proe nie soos beet nie, hy lyk net soos beet. So ek het omtrent so 3 pruime hier in die pot. Met so koppie suiker. Dis nogal heelwat suiker wat ek hier ingooi. En dan so halwe koppie wyn omtrent. Ek gaan ons sommer so skat. So ek gebruik Van Loferen se Pinot Noir Rosé. Dit gaan heerlike geur afgee. So wat jy hier wil doen is ek gaan hierdie nou net roer en dan gaan ons dit kook en dan nou as ek terugkom sal ek weer teruggaan na hierdie toe vir my kors. So dis daai onderste laagie. Ons gaan hom eers te bak. Bietjie meel, so koppie meel. Sal genoeg wees. 30 ml versuursuiker. 30 ml gewone suiker en so knypie sout. Dit is baie belangrik om sout in jou gebak te sit veral as jy met vars vrugte werk, net om daai geure laat loskom. Goed, sif hierdie ouetjie en dan kom ten so 80 ml botter wat ek hier in wryf. Daar sy. Ek net gou hierdie bære. Goed. Die geheim met hierdie deegie wat ek nou maak, is dat jy nie jou deeg moet oorwerk nie. So ek gaan dit krummels maak totdat dit omtrent net by mekaar kan uitkom. En dan het ek my pan met papier uitgevoer. Ek het sommer so een strook ingesit sodat ek dit maklik nou kan uitlig. Hou 'n oogie oor hierdie pruime van jou. Onthou dat suiker moet eers begin kook. As al die suikerkristalle opgelos is, anders te gaan jou suiker versuiker en dan gaan dit soos fudge lyk en ons wil dit nie hê nie. Goed, werk hierdie ouetjie. Jy kan so 'n paar druppels water bygooi as jy dink jy sukkel om by mekaar te bring. My botter is lekker sag, so dis eintlik maklik om dit in te werk. OK. Ek gaan hierdie nou in my bak indruk. Hier is nogal belangrik want as hierdie fondasie van jou nie sterk genoeg is nie, gaan jy sukkel om jou koekie uit te kry. Goed. Ek druk hierdie so. Maak seker jy kom in al daai hoekietjies in. Ek gaan hierdie bak vir so 10 minute teen 180 grade totdat hy net begin kleur kry. En dan sal ons as ek nou terugkom, ons konfyt oorsit en dan gaan ons krummel laag maak met amandels in. So, sien julle nou weer hoor. Hallo julle, hier's ek weer terug. Julle sal sien dat my pruime kook baie lekker af. Jy moet dit omtrent vir so 15 minute kook op 'n gewone stoof. Hierdie stoof van my is 'n superstoof. So hy gaan nogal vinnig. En dan gebruik ek so 'n stokmenger. Is dit nie 'n mooi Afrikaanse woord vir die ding nie? Of in Engels is dit 'n stick blender. En dan moet jy hom fyn maak. Wees baie versigtig. Hierdie is suiker. Dit is soos konfyt. So dit kan eintlik die velle van jou hand afhaal as dit op jou spat. Dis hoekom my kameraman so ver weg staan. Ek dink hy's bang ek maak hom seer. Okay, jy wil hê dat hierdie ding moet lekker fyn wees, hierdie sousie konfyt storie. Hy moet lekker fyn wees, maar hy moet dikker wees. So ek gaan nou nog laat kook. Kyk hoe lyk hy nou. Ek sal nou weer terugkom en dan kan ons besluit of hy dik genoeg is. Goed, hierdie ouetjie is reg. Hy moet net so begin kleur kry. Hy moet net so goudbruin begin word. Dan weet ons ek kan hom uit die oond uithaal. Goed. Vir ons krummel bo laag
In die ou tyd, as ek nou dink aan Tannie Andrie het wat my geleer bak het in my lewe, sy het altyd hierdie koekies gemaak. Jy vat sommer van die deeg wat oorbly en hulle dit in die ou tyd oor gerasper. So hierdie is nou eintlik 'n variasie vir jou krummelboelaag. Ek het so 30, nie ek jok vir jou, 60 ml meel en dieselfde hoeveelheid breinsuiker. So as jy nou meer krummels wil hê, gebruik nou dieselfde hoeveelheid meel en breinsuiker. Dan het ek amandelvlokkies. Jy kan hulle bietjie fyner maak, maar ek hou nogal van hulle so heel. En dan het ek nou my botter verloor. O, hier's dit. En 'n kruipie sout. En dan het ek so 'n eetlepel botter wat ek hierby gaan inkrummel. Daar's hy. Goed. Jy moet baie versigtig wees dat jy nie hierdie oukie brand nie. Ek gaan hom afsit. En dan kan julle sien hoe dik hy word. Sien julle hoe dik hy word? Op die resep wat ek gelees het, sê hulle hy moet 'n paadjie kan begin maak. So kan julle sien as ek hom roer, begin haar 'n paadjie maak, dan weet ons is nou op die regte spoor. Goed, ek wil gou hierdie krummeltjies klaarmaak. Daar's hy. Soos jy kan sien, hier is eintlik 'n baie lekker gesinsaktiwiteit. Dis nie baie moeilike resepte nie. Jy meng net eintlik alles bymekaar. OK, ek wil net gou hierdie oukie. So hierdie konfyt, dit is verskriklik belangrik dat jy hom dik kook. En soveel as moontlik water uitkry. Daar's hy. Jy kan op Steyn's Culinary School se webtuiste gaan loer. Ek het die nuwe van cooking klasse vir die kwartaal opgesit. Jy kan ook op ons Facebookblad gaan kyk vir die resep nou-nou en dan kan jy my e-mail dat ek jou sommer 'n paar wenke en lekker geselsies ook gee. Goed, as jou krummels nou so lyk, dan kan jy hom net hierbo krummel, dan gaan ek dit nou weer bak, net sodat hierdie goed bymekaar kom. Ek gaan hierdie nou weer bak vir so 180 totdat hulle weer goudbruin is en dan laat jy dit afkoel en blokkies sny. En dis so maklik soos dit. Julle moet 'n lekker week hê. Ek sien julle volgende week. Bye.